Baie, baie welkom bij nog een uitzending van Padlangs. Ons kuier in ons huis, so verskoon toch maar als hier allerlei geluiden is en een wit hond wat rondloop en allerlei klas van dingen. Maar is die laatste keer wat ek in hierdie reeks gesels met Theresa Duran. Theresa, wat een opvoeder en mentor is in menswees. En wat leer ons nie alles oor ons eie menswees in hierdie reeks by Theresa nie. Het is lekker om met jou te gesels, Theresa, hoor, regtig waar. En in afsluiting, Theresa het verlede keer met ons gesels en sy het verwys na Baal. Sy het vir ons verduidelik van hoe Isebaal werk en wat als daar gebeur. En vandag gaan ons dan nou afsluit met een verdere gesprek oor die rol van afgode in ons levens. En terwille daarvan wil ek graag drie dinge lees. Eerstens, Jesaja 44, en ek lees twee verse, vers 9 en 10. Hulle wat gesneden beelde maak, is allemaal nietigheid, en hulle lieflinge bring geen voordeel nie. En hulle getuienis, die sien niks en weet niks, zodat hulle beskaamd staan. Wie maak een god en giet een beeld, wat geen voordeel aanbring nie? En dan is daar Jeremia 10 vers 10, wat die teenoorgestelde praat en sê, maar die Here is waarlik God. Hy is die levende God en een ewige koning. Vir sy toorn beef die aarde en die nasies kan sy grimmigheid nie verdra nie. En dan is daar een laaste vers wat oor ons praat in Openbaring 3 vers 17. Ek dink allemaal van ons ken vers 18, wat na baie mooi goed verwijst, maar hoor een bietjie hoe lees Openbaring 3 vers 17. Want jy sê, ek is rijk en het verryk geword en het aan niks gebrek nie. En jy weet nie dat het jy is wat ellendig en beklaanswaardig en arm en blind en naak is nie. Nou ja, skaamte. Skaamte, skaamte. Maar voor ons dan nou begin gesels oor hoe hierdie drie dinge by mekaar kom, kom ons sê net eers, Vader, ons erken en ons weet, dat U die enigste levende God is, en dat U alles weet, dat niks vir U verborgen is nie, en dat U die enigste een is, wat enige iets in ons kan uitwys wat nie van U is nie. Vader, ek bid, dat U nou asseblief kom, en dat U deur die rede vir ons kom leer, dat ons het sal vat in ons harte sal vastmaak, en dat ons vorentoe sal weet, hoe ons moet uitkom, uit situasies, uit verhoudings, uit plekke, waar ons ons eie vernietiging veroorsaak, omdat ons U waarheid ken. Ek vra dit, in die naam van Jesus, dankie Vader. Amen. Theresa, ons het gesê, mense maak vir hulle gode. Ons het gesê, daar is net een God. En nou sê hierdie vers, ons verstaan nie hoe ellendig en beklaanswaardig ons is nie, as ons nie by die waarheid uitkom nie. Nee. Praat met my, wat is dit wat ons aan onszelf doen? Waar kom afgode vandaan? Want afgode is nie net beeldjies nie. Afgode is eintlik beelde wat jy in jou kop het. Dit is... Dit is iets wat jij gebruikt om jou tydelik bietjie beter te laten voelen. So dit moet eindelijk skerm vir iets anders? Ja, en dit is iets wat vir jou gemakkelijk moet laten voelen, wat vir jou veilig moet laten voelen. Dus kom, mens krijg mense wat emotionele eters is, want hulle voel nie okay nie. Jy krijg mense wat drank misbruik, jy krijg mense wat medikasie misbruik, jy krijg mense wat dwelmmiddels gebruik. En dan vir die heiliges, thee en koffie, die wat dink hulle is, daar is niks fout met hulle nie. Mens kan aan thee verslaaf wees, en jy kan aan koffie verslaaf wees. En elke keer as jy het gaan drink jy dit, omdat iets binnen in jou nie sin maak nie. Omdat daar teenstrijdigheid tussen jou hart en jou gedagtes is. Mens soek een uitkomst. Mens soek een uitkomst, en dit is maar net tydelik. Ja. Want het hou net so lang soos wat het hou. Dit is goed wat ons vrede steel, nee? Natuurlijk, dit steel nie jou vrede nie, dit hou jou die vrede weg van jou. Die probleem binnen in jou het reeds jou vrede gesteel.
Nee. Dit is absoluut so. Want die afgod, ons het nou gelees, is nie die oplossing nie. Nee. Nee, ons kan draai na geld, ons kan draai na besittings, ons kan draai na alles wat in die wereld is. Maar dit gaan nie oplos wat binnen in my verkeerd is nie. Nou, hoe kom een mens uit om te verstaan wat het is wat in my verkeerd is? Ek dink mens moet eers verstaan wat is verkeerd binnen in jou. Onthou, ja. Adam en Eva, nadat hulle ongehoorsaam was, was daar een skaamte. En elkeen van ons het een of ander skaamte binnen in ons. Of dit is als gevolg van iets wat ek gedoen het, wat my wegrokkel van die Here, en of het is als gevolg van iets wat iemand anders van my gedoen het, en ek het ingekoop, of wat iemand, sê maar bijvoorbeeld, iemand sê, jy is niks waard, jy sal in jou leven nooit iets bereik nie. En ek begin daai dingetjie glo, en dit word die geloofssysteem wat ek oor myself het, ja. Dan is dit die ding waaroor ek skaam is. Want ek dink diep binnenkant my, glo ek, daar's fout met my. Ek is 'n fout. Ja. God maak nie foute nie. Dis reg. Maar ons glo dit. Op grond van wat mense aan ons gedoen het, of wat mense vir ons gesê het. Terete, ek is oortuig daarvan dat jy ook vir hierdie probleem in die mense kern een prentjie het. Wil jy dit vir ons verduidelik nie? Ja, verseker. Ons allemaal het 'n kolletjie. Een zwart kolletjie binnen in ons. En dit is die kern, die negatieve geloof wat ons het, wat als gevolg van mensense opinies ontstaan. Bijvoorbeeld, jy glo, jy is nie goed genoeg nie. As dit die kern is van wat jy oor jouself glo, waarmee gaan jy goed wees? Met niks. Want jy gaan nie glo, jy kan goed wees. Dis reg. Nee. Ja. So jy gaan jouself, die gawes en die talente wat die Here jou gegee het, gaan jy nie benut nie. Jy gaan selfs bang wees om iets niets aan te pak. Natuurlijk. Want dit gaan raak ook misluk. Ja. Ja. Nou, omdat ek skaam is, omdat ek nie goed genoeg is nie, bou ek 'n muurtjie om daai skaamte, om daai geloofie van my. En die oomblik wat ek die muurtjie bou, het ek beheer geneem. Ok. Dan laat ek nie meer toe dat God beheer. God gaan niks oor daai dingetjie. Hy mag nie daar beheer nie. Ek beheer. Nee. Okay. En die oomblik, wanneer hierdie geloof hier opstaan, die oomblik wat dit gebeur, dan is ek onzeker. Nee, met ander woorde, ek het my sekuriteit verloor, my sekerheid het ek verloor. My vrese staan op. Ja. Nee, my verdedigingsmechanismes, my maskers, deel van verdediging, nee. En al hierdie goeders begin werk in my verhouding tot wie ook al. Met God, in verhouding tot jou, in verhouding tot ander. En hoe meer ek probeer, hoe meer misluk ek, hoe meer glo ek, ek is nie goed genoeg nie. Ek kan vir jare met hierdie proses in myself aan die gang wees. Ja. Totdat ek by die waarheid kom. En dit is interessant, as jy los, as jy ophou om te wil beheer, omdat daar niks hierdie geloofie beskerm nie, gaan hy uiteindelik soos die mis voor die son verdwaai. Nee. Ja. Maar daai kolletjie, daai kern, kan groter en groter en groter en groter word, naarmate ek dit glo en ek het leef en ek deur verkeerde goed aan mekaar misluk, dan bevestig die mislukking elke keer, ek is nie goed genoeg nie. Hmm. En daai kolletjie is eintlik die hinkering na God wat groter en groter word. Nee? En laat ek het net hier so vir ons so, hier is ek en ek het hierdie groot kol binne in my. En jy het maar 'n klein kolletjie. Maar jy het ook jou kolletjie. Maar hoe groter die leemte binnen in my is, hoe groter die leemte binnen in my is, hoe groter die genade wat ek ontvang. Nee, hoe kleiner is die genade. Maar ek, of ek so groot is, en of ek so groot is, ek ontvang 100% genade. As jy hier is, 100% van wat jy nodig het. So. En dan is ons persoonsgelyk voor God. Daar is nie ongelykheid soos in die wêreld nie.
In die wereld, as ons kyk, is daar baie goed waaroor ons ongelyk is, nee. Maar voor God is ons allemaal gelyk. En dit is die genade van God. Dat is nie, ek ontvang, want ek het 'n behoefte, ek ontvang meer as jy. Maar dit is genoeg. Ja. Jy ontvang genoeg, want jy ontvang jou 100% en ek ontvang my 100%. Maar nou is ons persoons gelyk voor God. Ja. So as ons hierdie konsep verstaan, dan het ek en jy nie nodig om daai kolletjie binnen in ons lewendig te hou nie. En ons hou dit lewendig met 5 kankers. 5 kankers wat verhoudings vernietig. Ons vergelyk, ons meet, ons kompeteer, ons oordeel of kritiseer en ons murmureer. Is hierdie 5 kankers wat verhoudings vernietig. Dit vernietig jou verhouding met jouself, dit vernietig jou verhouding met God, dit vernietig jou verhouding met jou medemens. En as ek hierdie goed toepas, dan raak ek in my optrede verwerplik teenoor ander mense. Ek dra nie Godse beeld nie, ek verteenwoordig hom nie, ek heers nie oor die kwaad in my nie. Ek vernietig alle verhoudings. Nee. Weet jy, kan ek net vir jou sê, mense wat my al goed ken, ken my getuienis ook, en toe ek 3 jaar oud was, het my ouers my 'n pak slag gegee omdat 'n ouer kind my gemolesteer het. En ek het absoluut die boodskap gekry uit daai pak slag uit, dat ek is nie goed genoeg nie. So dis jou kolletjie? En dit was my kolletjie. En ek was skaam gewees, en ek het ook geweet, hulle sorg nie vir my, nie vir myself sorg. En daai 5 kankers wat jy daar neer geskryf het, dit was my grootste probleem in my lewe. Ek sê altyd, I became the world's best competitor. Ek het met alles en allemaal, wie selfs as iemand 'n grapje vertel het, wou ek 'n beter grap vertel. So, ja, en ek het, my enigste manier om myself eintlik 'n bietjie op te lig, was om ander te oordeel en te kritiseer. Sodat jy meerwaardig kan wees. Sodat ek beter kan voel oor myself. En daarmee saam gaan daai met en vergelyk, dis alles eintlik maar dieselfde ding, is ja, dit nie? Ja, ja, die ou einde, hulle vloei so in mekaar in, en dan beleef ons nie vrede in ons hart nie. Dis reg. Dan is ons weer een mislukking, dan is ons weer nie goed genoeg nie, ja. En dan murmureer ons. Ja. Nee, ons kla, ons is ondankbaar, ons is onvergenoegd, ja. So kan ons aangaan. Ja, nee. Maar ek wil net sê dat, totdat ek nie begelei is deur ander, om by die punt te kom om te besef dat daardie incident 'n groot het jou gebind. Stortvloed van water in my veroorsaak het wat my net in een rigting gestoot het nie. Jou laat verdrink het. Ek het verdrink in my eie nonsens. Ja. En toe ek kon kom by die plek wat ek kon vergewe en vryspreek, was ek soos 'n ek was eintlik soos 'n voeltjie binne in 'n kou. En het die hokkie het 'n deur gehad. Nee, kon nooit uit. Maar die slot was aan die binnenkant. En eerst toe ek kon vergewe, het daai slot oopgespring. Want en ek kon uitkom. Vergifnis is die sleutel, nee. Ja, ja. Ja. Maar voordat jy kan vergewe, moet jy dit kan erken. Dis reg. Erkenning is die waarheid. Jy sien dit vir wat dit is, net soos dit is, nee. Dis reg. En dis nie meer daai een en daai een en daai een se skuld nie. Here, dis ek. Dis ek, ja. In my onkunde. Ja. In my trots en rebellie. Ja. In my woede. Al die dinge. Dis ek, Here. Dis reg. En jy weet die vrese en die verdediging en die maskers daarbo en die onseker. Ja. Dit is deel van my verlede gewees. Alles wat jy daar op die bord het. Ja. Ek herken my daarin. Ja. En as ons onseker is, dan leef ons alleen. Dis reg. Nee. As ons vrese het, leef ons alleen. As ons verdedig, wanneer ons nie hoef te verdedig nie, leef ons alleen. Maskers is alleen. Nee, ja. As ons hierdie 5 kankers leef, dan leef ons alleen, want ons leef nie ons waarde voor God nie. Ja, ja. Want hier kom niks goeds hier uit nie. Ja, absoluut. Nee. Maar ons moet onthou, maak nie saak hoe groot my leemte is nie. Dis Godse ruimte
wat hy in my lewe wil vul. Ja. So, hoekom gaan ek en jy murmureer as ons soveel genade kan kry? Dis reg, ons moet verstaan wat die vergifnis van Jesus vir ons beteken en dat dit net genade is, ne? En dit in dankbaarheid ontvang. En ons kan dit nie verdien nie. Nee, nee. Ja. Vergifnis, of liever genade, is bedoel vir die wat het nie verdien nie. Dis wat genade is. Is helemaal reg. Ja. Is bedoel vir die wat het nie verdien nie. Ja. En God gee dit ryklik en mildelik vir elke mens. Ja, ja. Hoekom het jy die bal hierdie kant geskrywe? Dit is mos waar ons, net om te wys, dat ons arm, jammer en beklaanswaardig is. Oké. Okay. So hy is die Openbaring 3 vers. Ja, ja. Dit is wanneer ek en jy in ons eie kragte met ons jou eie ek werk daar. En jy is daar of ja, en ek is hier en dan probeer ons om misluk onthou in die vorige en dan gaan stel ons vir ons die afgod aan. Daar's hy, ek onthou, nee. Ja. En ja. Dan is ons eindelijk verwerplik in Godse oë. Want ons maak staat op dooie gode. Met ander woorde, solank as wat die 5 kankers heers en vreet binnen in my, bly my afgod, my uitkomst. Jou uitkomst, maar sonder enige sukses. Ja. Ja, en wat, waaroor ek skaam is, wil ek nog steeds beheer. Kan ek jou vertel wat het met Lucifer gebeur in die hemel? Asseblief. Nee. Lucifer, kom ons sê, daar is die hemel, daar is die tuin van Eden, en daar is die aarde, hier is die hemel. En wie was in die hemel? Daar was God. Vader, Seun en Gees. Ja. Maar hierdie is die 3 aartsengele. Okay. Gabriel, Micha en Lucifer. Lucifer was die begaafde een. Okay. En hy het gestruikel die dag toe hy soos God wou wees. Hy wou soos God wees. Met ander woorde, hy wou in beheer wees. Nee, hier is die tuin van Eden, hier kry ons van Adam en Eva, en hoekom het hulle gestruikel? Hoekom het hulle die tuin verloor? Hulle wou ook in beheer wees. Soos God wees, onthou julle? Mm. So, hulle wou beheer. En hier is die aarde, hier is ek en jy. En hoekom verloor ons vrede? Want ons wil soos God wees. So. Ek wil beheer. Nee, ek is nie geskep om op hierdie manier te wil beheer nie. Ek is op 'n ander manier geskep. God se ontwerp vir sy skepping, en sy skeppingsplan, ja, is bedoel, dat beheer kom deur God, na my toe, en dan beheer, dan heers hy ook op die aarde. Maar nou wil ek op die aarde heers. En hoe meer ek probeer om te heers, hoe meer word ek Godse teenstaande. Is hartseer? Ja. Maar dis die waarheid. Ja. Nee. En hierdie is nie om vir jou en vir my aan te kla, of skuldig te laat voel, of soos een mislukking in die geloof te laat voel nie. Hierdie is net een methode, een voedkundige methode, om jou bewust te maak, dat daar is iets anders waarna jy kan kyk, en begin kyk in jou binnenwereld, sodat jy kan begin besef, wat doen jy werkelijk aan jouself. Want is ek en jy wat beheer afstaan, ja, aan die bose magte. Ja. Die bose mag het geen autoriteit nie, en die toegang tot hierdie goed is onvergevensgesindheid. So moenie op jou toren gaan slaap nie. Ja, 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 ja. Ja, en as mens nou dink ook wat Jesus ook geleer het oor vergifnis, dat hy gesê het, as ons nie kan vergewe nie, kan ons Vader ons ook nie vergewe nie. Ja, want ons is nie in die rechtspositie, ja, voor God nie. Ons het 'n rechtspositie voor God. As sy genade, as ek sy genade ontvang het, vir wat ook al, is ek in die rechte rechtspositie voor God, dan ken ek my plek. Ja, ja. Wow. En ek wil net nou nog een bietjie kyk net na die 3 la wat jy daar het. Jy het hemel en jy het Eden en jy het aarde. Lucifer kan nie meer hemel toe gaan nie. Nee, nee, nee. Hy is uitgeskop. Dis vir hom verby.
Een gevallen engel kan niet gered worden. Nie. Ja. Een gevallen ziel wel, maar niet een gevallen engel. Ja. Ons is gevallen zielen. Ja. En als ons dit kan recht krijgen om van ons kolletjes ontslaan te raken en een ware vergifnis genees te worden van allerlei kankers en die vrezen en die maskers en alles weg te gooien, dan is ons materiaal wat. Ons is werk, naar die boonste ene toe gaan, naar die hemel toe gaan. Ons praat van ons is werkbaar materiaal voor God, want dan kan ons nuttige instrumenten in sy hand. Ja, ja. Was, en dit is toch wat ons allemaal wil wees en moet wees. En ek en jy is nie heel dag hier, en ons is in kwesties hier. In alle kwesties is ons nuttige instrumenten. Maar waar ek en jy vastgehaak het in die verlede, in die kwestie van ons leven, gaan het maar so. Ja. Nou, wil ik jou vragen, is dit met andere woorden nodig dat allemaal van ons bij tijd net een beetje gaan stil worden bij ons vader en vrouw? Is enige van jullie goed teenwoordig bij mij? Waar is het begin? Wat is de effect daarvan op je oomblik in mijn leven? Ja, ons soek en dat ons kan klaar maken dan. Ja, nee? Want als jij voor de Heere vraagt, gaan hy vir jou wijs wat jij nodig hebt om te doen. Ja. En die Heere is baie genadig, hy breek vir jou dit soos nogmaal broeikies. Stukje voor stukje breek uit vir jou op. Ja. Maar dis een levensproces. Dis eindelijk een proces wat ons dagelijks vir die Heere kan vragen om vir ons te wijs. Waar is die tempel nie skoon nie? Nee. Ja. Waar is daar spinnerakke? Waar is daar vuil kolle? Dis reg. Nee. En dis so eenvoudig soos dit. Dis een levenslange proces. Volkomen heilig gaan ek en jy nie word hier op aarde nie. Ja. Maar ons kan groei in heilig maken. Ons kan groei in geestelike volwassenheid. Dis reg. Ja, weet jy waar is die tekstvers wat sê dit in Efesiërs? Wat sê dat Jezus kom terug voor een bruid met een kleed sonder vlekken en kolle. Daar is hy. En ek dink dit word ons allemaal sy oogmerk, sy begeerte te wees. Ne? Om vir hom, ja, een bruid vir hom te word. Ja. Dorette, baie, baie dankie. Ek wil weer een keer sê, ons gee Dorette sy e-posadres op die skerm, as daar enige vraag is, wat jy haar graag wil vraag. Skryf vir haar, en wanneer sy tyd het, sal sy vir jou reageer daarop. En intussen is dit net, van my kant af, een baie, baie groot dankie. Jy het een kostbare klomp goed vir ons kom oopbreek. En ek wil maar net vraag, mag ek en jy asseblief nie sê, dit was nou interessant geweest en aangaan met ons leven en nooit terugkom hierheen nie. Om kom ons maak werk daarvan, om regtig seker te maak, dat ek rein en met de begeerte tot absolute heiligheid voor my vader leef. Weet jy dat die Hebreërboek stel dit baie duidelijk, dat ons nie net van tyd tot tyd die begeerte hee moet om deur te gaan onthou, die voorhangsel is daar nie meer nie. Want toe Jezus gesterf het, het hy geskeur, hy is daar nie meer nie. Dat ons nie net een begeerte het, moet hy om van tyd tot tyd in te gaan nie. Ons mag daar leef, in ons vaderse teenwoordigheid. Dit is waar ons toegelaat word, maar wie nie, as ons nie werk maak van goed in ons leven. As ons om nie in ons leven wil hee nie. Ja. Ja, dis nie, jy wil om in jou leven, as jy so blij nie. Ja. So maak die keuse. En sê vir ons vader, ek wil nie daar wees nie, ek wil in u wees, ek wil met u wees. So kom ons maak net toe. Dankie vader, ons prijs u naam, vir al die inligting wat u vir ons gegee het, al die lering wat u vir ons gee. En my gebed is in die naam van Jezus, dat elk een van ons sal verantwoordelijkheid neem, vir ons eie skepingsdoel, en dat ons beheer aan u sal oorgee, zodat u kan inkom en ons kan begenadig om u toe te laat, om ons binnenkant waarachtig skoon te maak, zodat ons in u, by u, tot u kan leven. Dit vraag ik in die naam van Jezus. Dank je Vader, en ik zie jou daarmee, dat jij rechtig zal tijd maken om intiem te verkeer met Vader, Zoon en Heilige Geest. Tot de volgende keer. Mooi loop.